Welcome guys to another bank. So can I go give this to my brother guys? So, hot man chai. But the chai is tea. Ik kan niet zingen. Just the rhyme, no? So don't chance. Okay. Okay. This girl is on fire. This girl is on fire. Oh, she's walking on fire. This girl is on fire. Oh, everyone sees the flames. Look at it, and it's stuck in here. Jelle, morgen is het nog zaterdag. En dan zondag en dan maandag. So ek wil julle sê, as die maandag skool het op vrydag. So ons gaan nie 3 dae skool toe, dinsdag, woensdag en donderdag. Van maandag en vrydag gaan ons skool toe. En sien julle van my maandag gaan ons skool toe. En vandag was skesowet R10. Ons het ons graad 5 blou aangeteken. Ons nou South Africa se vlag moet ons nou gematch sien zijn. Ek was aan dit tebel. Gaan so los sare. Maar ek het toch voor my pa de foto van ek my broer vanoggend. Maar nie op my ma's foto, op my broer se foon sien. So ek gaan nie foto vir julle wys. Guys, let's just relax. Calm down. Calm down. Guys. Ek speel die kinders aan ons hele wys. Ek weet nie welke cinema. Ja. Hulle speel as so.